Vredag. Na die bekering van Sergius Paulus, die Romeinse gouverneur van die eiland Cyprus, reis Paulus en sy geselskap verder na die vasteland, wat vandag Turkye is. Hulle land by Perge, waar Johannes Marcus hulle verlaat om terug te gaan na sy ma in Jerusalem. Daar vandaan deurkruis hulle die land tot hulle in Antiochië kom. Nou hierdie is die tweede Antiochië, anders as die gemeente wat hulle op die reis gestuur het. Hulle is omtrent so 700 kilometer uit mekaar. Die verwysing na Paulus en diegene rondom hom wys duidelik dat Paulus nou die leiding geneem het. Hy word die onbestrede woordvoerder wat onder leiding van die Heilige Gees die duidelikste insig in die teologie en in die sendingstrategie het tussen die apostels. Soos sy gebruik is, besoek hy en Barnabas die sinagoge op die Sabbatdag. Hiermee toon Paulus ook duidelik dat hulle hulle self nog steeds as Jode beskou en nie 'n ander godsdienstige groep is nie. Maar ook om volgens Jesus se opdrag aan Saulus, ook aan Israel, die evangelie te verkondig. En ek het reeds daarop gewys dat Paulus volgens sy brief aan die Romeine van mening was dat die evangelie eers aan die Jode en dan aan die nie-Jode verkondig moet word. Hier in die sinagoge van Antiochië in Turkye word reeds drie groepe in die Joodse godsdienst beskryf. Die Jode wat as Jode gebore is, besny is en al die gebruike en wette van die Joodse godsdienst nagevolg het. Dan was daar proselyte. Dit was nie Jode of heidene, soos hulle genoem is, wat die Joodse geloof ten volle aangeneem het en besny is en wat al die gebruike van die Joodse geloof ook beoefen het. Hoewel hulle nie as Jode gebore is nie, is hulle dus ten volle ook as Jode beskou. Daar was ook 'n groep bekend as die Godvreesendes. Hulle was ook nie Jode wat in die God van Israel as enigste skepper God geglo het, maar hulle het nog nie die noodsaaklikheid van die besnydenis en sommige ander Joodse gebruike en wette aanvaar nie. Hulle het wel eredienste in die sinagoges bygewoon. Hier was dus 'n ideale geleentheid vir Paulus om die evangelie ook aan nie-Jode te verkondig. Die verloop van die dienste in die sinagoges was gewoonlik soos volg. Eers die Joodse geloofsbelydenis, die Shema uit Deuteronomium 6 vers 4, Luister Israel, die Here is ons God, hy is die enigste Here. Daarop volg die gebed met 18 bedes wat gelei is deur die leier. Dan word gelees uit die wet wat die Here aan Moses gegee het. Dis die eerste 5 boeke van die Bybel. Dan volg 'n lesing uit die geskrifte van die profete, wat gevolg word deur 'n preek deur een van die gemeentelede. Die diens word gewoonlik afgesluit daar met die seën uit Numeri 6 vers 24 tot 26. Dit was dan ook die gebruik om besoekende Jode uit te nooi om die preek te lewer. En hierdie uitnodiging is aan Paulus gerig. En hy gebruik dit om die evangelie van Jesus se verlossing, wat deur sy disippels geglo en uitgeleef word, te verkondig. Hiermee kon hy die disippels van Jesus as het ware bekendstel as 'n vierde groep binne die Joodse godsdienst, met die verskil dat hulle die ware interpretasie van die Ou Testament van Jesus ontvang het tot redding van die wêreld. Dit sou uiteindelik die onderskeid tussen die Christene, Jesus se disippels en die Jode al meer op die spits dryf. Kom ons bid saam. Dierbare Here Jesus, baie dankie dat U werklik waar moeite gedoen het om die boodskap van U verlossing na alle mense oor die hele wêreld te laat uitdra. Dankie dat die mense soos Paulus en Barnabas en diegene wat met hulle saamgegaan het, deur die Gees geïnspireer het om reise te onderneem om aan mense oral oor die wêreld die woord, die evangeliewoord te gaan verkondig. Dankie dat ons dit so ook kan ontvang in Jesus se naam. Amen.